graad 3. Julle is nou al so goed met woordsoorte. Ek weet julle kan dit sommer nou al mooi onthou. Maar voordat julle woensdag 'n werkkaart oor woordsoorte doen, dink ek tog ons moet dit net gou hersien. Dan gaan jy dit nie vergeet nie. Kyk nou mooi na al die verskillende woordsoorte in hierdie video, sodat jy woensdag al die woordsoorte wat vir jou gevra word sal ken. Kom ons kyk na die lidwoord. Lidwoorde word voor die selfstandige naamwoord gebruik. Daar is net twee lidwoorde, die en 'n. Die is die bepaalde lidwoord. Ons sê die seun, die hond, die boek. Die lidwoord die word vir een ding of meer as een ding gebruik. Ons kan ook sê die seuns, die honde, die boeke. As jy 'n sin met die begin, word die met 'n hoofletter geskryf. Ons ander lidwoord is dan 'n. 'n is 'n onbepaalde lidwoord. Dit beteken dat dit nie verwys na iets spesifieks nie, maar na enige ietsie. Daarom kan ons sê 'n seun, 'n hond, 'n boek. Die lidwoord word net vir een ding gebruik. Verwys net na een, waar die na een of meer kon verwys het. 'n word nooit met 'n hoofletter geskryf nie. As jy die sin met 'n begin, word die tweede woord met 'n hoofletter geskryf. Kom ons hersien die selfstandige naamwoord. 'n Selfstandige naamwoord is iets wat jy kan sien en jy kan daaraan vat. Byvoorbeeld, die kind speel met 'n bal. Ons kan aan kind vat en ons kan aan bal vat. Die byvoeglike naamwoord is die beskrywende woord vir die selfstandige naamwoord. Dit vertel vir jou met ander woorde meer van die selfstandige naamwoord. Haar rok is rooi. Hoe lyk haar rok? Rooi. Die blokkies is klein. Hoe lyk die blokkies? Klein. Hier is nou 4 sinne. Ek wil hê jy moet nou eers die video stop en dan moet jy die selfstandige naamwoorde en die byvoeglike naamwoorde aandui. Skryf al die selfstandige naamwoorde in groen en die byvoeglike naamwoorde in oranje. Daarna kan jy na die volgende skyfie gaan om te kyk of jy reg was. Op hierdie skyfie sal jy nou sien dat die groen woordjies ons selfstandige naamwoorde is. Daarom is neef, stad, Pretoria, hondjie, wollie, parkie, papa en hondjie almal selfstandige naamwoorde. Die byvoeglike naamwoorde was liewe, want dit vertel vir ons meer van die neef. Grote vertel vir ons meer van die stad Pretoria. Wollerige vertel vir ons meer van die hondjie. Pragtige vertel vir ons van die parkie. Slim vertel vir ons van papa. Bang en ou vertel vir ons albei van die hondjie en daarom is dit ons byvoeglike naamwoorde of ons beskrywende woordjies wat ons van die selfstandige naamwoord vertel. Kom ons hersien die werkwoord. Die werkwoord is 'n doenwoordjie. Dit is iets wat jy kan doen. Johan swem lekker. Hy hardloop buite. Die woordjie wat ons meer vertel van die werkwoord of wat die werkwoord beskryf, noem ons die bywoord. Dit vertel vir jou ietsie meer van die werkwoord. Hy hardloop, hoe hardloop hy? Vinnig. Sy sing, hoe sing sy? Mooi. Dit is ons bywoorde. Kyk nou na die volgende 4 sinne.
Maak een lijst van die werkwoorden in pers en die bijwoorden met groen. Daarna kan je naar die volgende schijfje gaan om je werk na te zien. Kom eens kijken of jy die werkwoorde en die bijwoorde kon identificeer. Jylle sal onthou dat ons werkwoorde en hulpwerkwoorde kry. Almal van hulle is werkwoorde, maar die hoofwerkwoorde is die donker perswoordjies. Die ligte perswoordjies, het, sal en gaan, is ons hulpwerkwoorde. Die werkwoorde was gegroei, geskyn, gereën, wieg, speel, want dit is allemaal doenwoordjies. Die woorde wat die werkwoorde beskryf het, was hoe het die plante gegroei? Vinnig. Hoe het die son geskyn? Warm. Hoe het gereën? Heerlik. Hoe het die blomme gewieg? Vrolik. Hoe het ons onder die bome gespeel? Heerlik. Hierdie woorde gegroei, geskyn, gereën, wieg en speel is ons hoofwerkwoorde en ons hulpwerkwoorde is het, sal, gaan. Onthou, 'n hulpwerkwoord kan nie op sy eie iets beteken nie. Kom ons hersien 'n paar voegwoorde. Voegwoorde is 'n woordjie wat twee ander sinne of ander woorde met mekaar verbind. Soos bijvoorbeeld, Hannes hou van vrugte, maar nie van groente nie. Dit was eintlik twee sinne. Hannes hou van vrugte, Hannes hou nie van groente nie. Nou verbind ons die twee sinne om 'n langer uitgebreide sin te maak, dan gebruik ons die voegwoord maar om die twee sinne aan mekaar te voeg. Hannes hou van vrugte, maar nie van groente nie. Identifiseer nou in die volgende vier sinne die voegwoorde. Daarna kan jy naar die volgende skyfie gaan om te kyk of jy die voegwoorde kon vind. Kyk of jy al die voegwoorde kon vind. In die eerste sin was 1. Juffrou hou van KitKat en teks sjokolade. Die tweede sin, ek eet graag sjokolade, komma, maar moet nie te veel eet nie, maar verbind die twee sinne. Derde sin, ek deel my sjokolade met my maats, hulle is ook lus, ons verbind dit met omdat, dan is omdat ons voegwoord, ek deel my sjokolade met my maats, omdat hulle ook lus is. Die vierde sin, kakaobone is skaars, daarom is sjokolade so duur. Dit was eers twee sinne, wat gesê het, kakaobone is skaars, sjokolade is duur. Nou verbind ons die twee sinne met daarom, dan het ons 'n lekker lang uitgebreide sin. Kom ons lees weer die voegwoorde. En, maar, omdat, daarom. Ja, daar is sommer nog baie ander voegwoorde ook. Kom ons hersien weer voornaamwoorde. 'N voornaamwoord is 'n woord wat in die plek van iemand se naam of ander selfstandige naamwoorde gebruik kan word. Soos bijvoorbeeld, Ben hou van Nina. In die plek van Ben sê ons dan, hy hou van, en in plek van Nina, haar. Hy en haar is die voornaamwoorde wat in die plek van hulle name staan. Hy hou van haar. Identifiseer nou in die volgende vier sinne die voornaamwoorde voordat jy na die volgende skyfie beweeg. Jy kan die video eers stop. Kom ons kyk of jy al die voornaamwoorde kon vind. Dit is die woorde wat in die plek van 'n selfstandige naamwoord staan. In die eerste sin het ons, die werker breek die pele met sy lang mes oop. In plaas van te sê die werker breek die pele met die werker se lang mes oop, gebruik ons sy. Sy is in die plek van werker.
Nummer 2, die bone word in die son gesit, sodat die bone uitdroog. Maar in plaas van om 2 keer te sê die bone, gebruik ons die volgende keer die voornaamwoord dit. Dan is dit die bone word in die son gesit, sodat dit uitdroog. Die derde sin, die sjokolade wat julle eet, is in 1850 ontdek. Julle is ons voornaamwoord. Nummer 4, die Azteke het hulle sin met ons gedeel. Kom ons lees weer al die voornaamwoorde. Sy, dit, julle, hulle sin, ons. Kom ons hersien voorsetsels. Jy onthou dat ons gesê het 'n voorsetsel is gewoonlik 'n kort woordjie wat 'n posisie of 'n beweging kan aandui. Kyk na hierdie kat. Hy sit links van die blokkie, hy sit agter die blokkie, hy sit bo op die blokkie en hy's voor die blokkie. Kom ons kyk of jy in hierdie sinne nou die voorsetsels kan vind. Daarna kan jy na die volgende skyfie beweeg om te kyk of jy almal gekry het. Stop eers die video en soek die voorsetsels. Kom ons kyk gou of jy al die voorsetsels kon vind. Nommer 1. Kakaobome kan nie in sterk son groei nie. Kakaoboere plant dus hoë skadubome om die kakaobome. 3. Die bone word gepers om die kakaobotter uit te druk. Matrose het per skip die kakaobone na ander werelddele geneem. Kom ons lees net die voorsetsels. Dit is die blou woordjies. In, om, om, uit, per, na. Kom ons kyk gou-gou na telwoorde. Daar is 2 groepe telwoorde. Ons kry hooftelwoorde en rangtelwoorde. Kom ons lees die hooftelwoorde aan ons linkerkant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 en so kan dit aangaan. Dit is al die woordjies soos wat jy gewoonweg tel. Dit kan ook 100 wees, dit kan 81 wees. Dan kry ons rangtelwoorde. 'N rangtelwoord aan die regterkant dui vir ons 'n posisie aan. Hoeveelste is dit? Is jy eerste? Is jy 100ste? Is jy 17de? Kom ons lees die rangtelwoorde. Eerste, tweede, derde, vierde, vyfde, sesde, sewende, agste, 9de en 10de. Hier aan die regterkant sal jy 'n paar tussenwerpsels sien. Kyk daar. Ag. Kom aan. Foei. Nonsens. Gits. Bravo. Aitsa. Ai konna. Oei, jette. Ag nee. Ag tog. Dit is alles tussenwerpsels. 'N tussenwerpsel, 'n werpsel is woorde wat 'n emosie of 'n gevoel uitdruk. Jene, maar sy is mooi. Jene is die tussenwerpsel, want jy kon dit gelos het. Jy kon net gesê, maar sy is mooi. Nou sit jy die tussenwerpsel by om dit interessant te maak. Dan word dit jene, maar sy is mooi. Jy kan net sê my maag pyn, maar jy kan ook sê, Eina, my maag pyn. Dan is Eina die
tussenwerpsel. Kyk nou die volgende vier sinne watter tussenwerpsels jy kon vind. Daarna kan jy na die volgende skyfie aanbeweeg om jou werk na te sien. Stop nou eerst die video om die tussenwerpsels te vind. Kom ons sien gauw jou tussenwerpsels na. Dit is die oranje woordjies. Jy kon gesê, ek is nou lus vir 'n sjokoladestafie, maar met die tussenwerpsel klink dit baie beter. Sjoe, ek is nou lus vir 'n sjokoladestafie. Sjoe, is ons tussenwerpsel. Die tweede sin, jy kon gesê, die sjokolade drankie smaak heerlik, maar as jy 'n tussenwerpsel bysit, klink dit net interessanter. Ons het vir haai bygesit, dan klink dit so. Haai, die sjokolade drankie smaak heerlik. By die derde sin het ons foei tog gebruik. Foei tog, die baba mag nog nie sjokolade eet nie. Ons kon daar nie sommer enige woord gebruik nie. Jy kan bijvoorbeeld nie sê, Eina, die baba mag nog nie sjokolade eet nie. Dit klink verkeerd. Die vierde sin, daar pas Eina. Eina, my maag pyn nou van te veel sjokolade op een dag. So ons kan sien, 'n tussenwerpsel kan alleen staan, maar dit kan ook saam met 'n ander sin gebruik word. Op die volgende skyfie sal jy die ander gebruik van die tussenwerpsel kan sien. Kyk mooi, by hierdie tussenwerpsels het ons 'n komma gebruik en aangegaan met die sin. Dan was daar 'n uitroepteken aan die einde van die sin. Kyk nou baie mooi na hierdie skyfie. By hierdie skyfie het juffrou die uitroepteken direk na die tussenwerpsel geplaas. Dan word die volgende woord 'n hoofletter en aan die einde van die sin gebruik ons nie weer 'n uitroepteken nie, dan sit ons net 'n gewone punt aan die einde van die sin. Nou lees dit bietjie anders. Nou sê ons, "Sjoe, ek is nou lus vir 'n sjokoladestafie." "Haai, die sjokolade drankie smaak heerlik." "Foei tog, die baba mag nog nie sjokolade eet nie." "Eina, my maag pyn nou van te veel sjokolade op een dag."